Goeiemôre, ek groet julle elkeen in die wonderlike naam van ons koning Jesus. Die Here is my herder. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Net soos hy vandag my herder is hy ook jou herder. Wanneer jy bang is, bring hy vir jou vrede. Wanneer jy struikel, tel hy jou op. Wanneer jy nie meer kan nie, lei hy jou. Wanneer jy op jou laagste is, tel hy jou op. Hy rig jou voetstappe. Hy gee vir jou, hy bemoedig jou. Hy sal jou nie laat los nie. Net so moet jy hom nie laat gaan nie. Neem hom vandag aan as jou herder. En hy sal vir jou die beskutting gee wat jy nodig het. Wanneer jy voel dinge raak te veel, kan jy weet jy het 'n herder en sy naam is Jesus. Hy staan gereed. Hy wag vir jou met oop arms. Roep hom aan. Roep hom nou aan, want hy's nie net my herder en die man daar buite se herder nie. Nee, hy's elkeen van ons wat hom nodig het, wat smag na meer van hom, se herder. Al gaan jy deur 'n dal van doodskaduwee, sal jy nie vrees nie, want hy is met jou. Hy beskud en hy beskerm jou, want jy is syne, duur gekoop deur sy bloed, skoon gewas deur sy bloed. Mag julle 'n geseënde dag hê.